En ook vir die wat ingeskakel is by ons, mag julle ook vanoggend so uit die Here se woord gevoed word. Mag daar vir ons elkeen iets wees wat ons dan kan vashou en waarin ons ook kan gaan uitleef en afslaan ook in hierdie tyd waarin ons lewe. So kom ons raak net rustig by die Here. Ons begin ook hierdie oggend in sy naam. Dit gaan goed met elkeen wat die Here dien en sy wil doen. Die vrug van jou arbeid sal jy geniet. Gelukkig en voorspoedig sal jy wees. Jou vrou is in jou huis soos 'n vrugbare wingerdstok. Jou seuns is rondom jou tafel soos jong olyfboompies. Kyk, so word die man geseën wat die Here dien. Mag die Here jou seën uit Sion, dat jy die voorspoed van Jerusalem kan aanskou al die dae van jou lewe en dat jy jou kinders mag sien. Amen. Broers en susters, ek groet julle genadig, barmhartigheid en vrede vir julle elkeen, van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werk van sy Heilige Gees. Amen. Kom ons staan, dan sing ons nog so 'n paar aanbiddingsliedere. Bly volhard soos ek leef, dis God wat ons wetloop bepaal. Dat is waar verlost is wat mag om die baan, dat ons allemaal die wedstrijd zal halen. Elke last moet ons afgooi, die zonde wat makkelijk verslint, dat ons Godse pad met volharden kan doen. Dis die pad na die ware geluk. Hou die oë op Jesus, ons vriend, ons verlosser, ons oor. Vir die vreugd daarna het hy smarte gedaan. Hy begin het versterk in geloof. Bly volhard soos ek leer, dis God wat ons wetloop bepaal. Dis 'n skaar verlos is wat wag om die baan, dat ons allemaal die wedstrijd sal haal. Raise a hallelujah in the presence of my enemy. I'll raise a hallelujah louder than the unbelief. I'll raise a hallelujah. Weapon is a melody. I'll raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. Oh, I'm gonna say in the middle of the storm, louder and louder, Lord, hear my praises roar. Open her eyes, death is defeated, the King is alive. I'll raise a hallelujah with everything inside of me. I'll raise a hallelujah. And I'll watch the darkness flee. I'll raise a hallelujah in the middle of the mystery. I'll raise a hallelujah.
you lost your glory. I'm gonna sing in the middle of the storm, louder and louder, gonna hear my voices roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Sing a little louder, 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 sing a little louder. I'm gonna sing, I'm gonna sing in the middle of the storm, louder and louder, gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Die almachtige Schepper van die hemel en aarde, van die grootste heelal. is verheven voor allemaal. Daar is niemand zoals U niet. Is die enigste God. Aan U alleen. Behoort die macht Heer. En al die kracht en die grootheid, die rijkdom en roem en die majesteit, aan die alleen behoort die lof Heer. En al die glans en die wilde, die luister die Heer en die heerlijkheid, aan die alleen. Iwers die almachtige Schepper van die hemel en aarde, van die grootste heelal. Is verheven voor allemaal. Daar is niemand zoals U niet. Is die enigste God. Aan U alleen behoort die macht Heer. En al die kracht en die grootheid, die rijkdom en roem en die majesteit, aan U alleen behoort die lof Heer. En al die glans en die wilde, die luister die Heer en die heerlijkheid, aan U alleen.
U is die almagtige, die alwetende, die alomteenwoordige, die onbeskryflike grootte God. En ons kom vanoggend om voor U, die enigste en die ware God te buig, om aan U die lof en die eer te bring, want U is dit waardig. U is van ewigheid tot ewigheid, U word nooit moeg nie, U sluimer of U slaap nie, Here, U oor is oor die ganse skepping. En dit laat ons veilig voel, Here, want U wat hierdie groot en onbeskryflike, heerlike God is ook ons hemelse Vader. Dankie, Here, dat ons geliefd kan voel. Dankie vir genade, dat ons nie kry wat ons toekom nie, want ons is sondaar en swak mense, Here, maar dat U ons genade bewys, en vir ons, Here Jesus, U tree vir ons in by die Vader, vir hierdie swakhede van ons, van hierdie dinge wat ons so gereeld doen, wat ons nie oor trots is nie, en wat ons so aan ons kleef, soos wat Paulus gesê, die goeie wat ons wil doen, dit doen ons nie, maar is juist hierdie goed wat ons nie wil doen nie, wat so gereeld ons lewens kom donker maak, wat maak dat ons skeiding voel tussen ons en U. Nie omdat dit ooit van U kant afkom nie, Here, want U het vir elke sonde gesterf, maar dis ons wat skuldig voel. Here, vanoggend is ook net weer 'n tyd om te kom sê, Here, ons is jammer vir die dinge wat ons doen wat verkeerd is, maar dankie dat U 'n Vader is wat vir ons wag om weer terug te kom in die Vaderhuis as ons afgedwaal het. Dankie vir genade, onbeskryflik groot. Ons loof en prys U in Jesus naam. Amen. Baie dankie, julle kan julle plekke inneem. 'n bietjie sit, tweeetjies, julle kan uitgaan. Ons one-on-one, partykeer is dit met sulke klasse lekker, jy kry al die aandag. So as julle vra het vanoggend met julle vrae, julle kan al die antwoorde kry. Die res van julle kan julle Bybels oopmaak by Matteus hoofstuk 5. Dit sal ook hier op die bord agter my verskyn. Ons gaan lees van vers 13 tot 16, 'n baie bekende gedeelte, maar tog weer so kragtig. En as ek nou vanoggend 'n gebed vir myself gehad het, ook so, toe ek in die oggendure wakker word, sê ek, Here, asseblief, dit is vir my so kosbaar gewees om hierdie preek voor te berei, maar mag ek dit waardig wees, mag ek dit gestand doen, dit wat U vir my kom deel het, en hoe dit oopgebreek het, en veral moet ek julle weer sê, ons hou nie van Engels nie, maar daar's 'n paar goed in die rooi taal wat vir my net weer hierdie stuk net soveel kragtiger gemaak het as wat dit reeds is. So ek gaan so 'n bietjie vanoggend ook so hang daar soveel so 'n bietjie probeer lees uit die Engelse vertalings ook. Maar kom ons lees dit net daar soos wat ons dit het in die 83 vertaling. Julle is die sout vir die aarde, let wel vir die aarde. Maar as sout verslaan het, hoe kry 'n mens dit weer sout? Dit is niks meer werd nie. Dit word buitekant weggegooi en die mense vertrap dit. Julle is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander, en dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Tot sover. Wanneer ons hierdie gedeelte lees, die sout en die lig, dan weet ons dis twee baie bekende gedeeltes, of beelde wil ek eintlik sê, uit die Ou Testament ook. Dink aan Jesus of God wat die Israeliete gelei het met die lig deur die nag. Voel vir my of ons in sulke donker tye is, dat ons daai lig nou net weer moet sien. So daai lig en die sout, ek meen, hulle bly by die Soutsee, by die dooie see. So sout en lig was 'n algemene verskynsel aan die Israeliete en die mense aan wie Jesus dan nou daar praat op die berg van die Saligsprekinge. En soos wat ek dan nou gesê het, let op die woordjies vir die wêreld. Julle is die sout en die lig vir die wêreld, nie van die wêreld nie. Vir die wêreld beteken amper, ons is buite, en ons moet dit vir die wêreld wees. Ons is van die wêreld, maar eintlik ook nie. Ons is God se kinders, ons is vir die wêreld, omdat ons sy kinders is. So, ons moet anderster wees. Die opskrif van vanoggend se prediking, of se tema van vanoggend is ook geroep om 'n verskil te maak.
Ons moet anders te wees. Jy maak nie 'n verskil deur saam met die stroom te gaan nie. Jy maak 'n verskil wanneer jy anders is en anders te optree en mense so daardeur bereik. Ons is sout en Dominee André sê altyd so, moenie laat dit laf raak nie. Toe het ek altyd gedink, laf klink vir my so half is of jy moenie laf raak nie, jy moenie snaaks wees nie, maar ek het ook gaan sien, en laf is toe reg, André, so, laf is, ja, moenie laat dit jou smaak verloor nie, bly sterk, moenie op die einde nou begin jou smaak verloor nie, want ons sien baie keer mense so vuur en vlam, dit laat my dink aan daai gelykenis van die saaier, mense spring so weg, en hulle is so vuur en vlam, maar dan, soos wat die tyd aangaan, dan verdwyn hulle so bietjie half. So ons moet bly sterk wees, ons moet bly ons smaak hou, en dit nie verloor nie. As ons smaak sou verloor, sal ons waardeloos wees, en sal die wêreld ons vertrap. Die wêreld kyk na ons as God se kinders, die wêreld soek iets anderster, hulle moet daai smaak kry van sout, sout wat jou dors maak. Ons moet ook sien dat Jesus wat die woord ken, wat gereeld terug verwys na die Ou Testament ook, in baie van sy goed onderstreep hy, daar staan geskrywe of hy haal baie keer uit die Ou Testament aan, gebruik hy ook hierdie simbool, want in die Ou Testament, en dit het nou vir my baie oopgebreek met die lees van die Engelse vertaling, want ek lees baie keer die Amplified, hy gee vir jou so 'n bietjie, ek dink wat hier so Miller het gesê, die Amplified was deur 'n vrou geskryf, want daar's altyd so 'n bietjie ekstra woordjies by wat jou, dit praat net 'n bietjie meer. So, dus ons manne skryf die 83, ons is net so op die punt, maar die vrouens skryf die Amplified, so dit gee vir ons so 'n klomp, en dan in hierdie brackets, en dan moet ek nou weet wat is wat, en nou in elk geval, dis dan maar net so vir interessantheid. Maar in die Ou Testament is sout gebruik as 'n ewige durende verbond deur God. Numeri 18 vers 19 sê, al hierdie heilige offers, wat die Israeliete vir die Here bring, gee ek vir jou en jou kinders. Julle gaan hierdie ding baie hoor vanoggend, jou en jou kinders. Dis iets wat by Dominee André ook in sy roudiens Vrydag na vore gekom het. Ek dink die Here praat met ons hart, vir jou en jou kinders, hierdie nageslag ding wat ons moet oplet. Dit sal altyd julle deel wees. Dit is 'n onverbreekbare ooreenkoms, met ander woorde 'n sout ooreenkoms tussen die Here en jou nageslag. As ons dan nou daai stukkie sal lees in die Amplified, dan staan daar, it is a covenant of salt that cannot be dissolved or violated. Dit is wat daar staan. So hierdie sout wat 'n ewigdurende verbond is, dit kom baie kragtig deur. Net so lees ons ook in 2 Kronieke 13 vers 5, ek gaan nou net die Amplified gedeelte lees, ought you not to know that the Lord, the God of Israel, gave the kingship over Israel to David forever, even to him and his sons, by a covenant of salt. So sout vir die Here is ook 'n kragtige beeld, 'n ding om te wys, dit hou vir ewig aan, want sout se eienskap is ook om verderf te keer. Dit moet voortgaan, dit keer dat daai kos nie vrot of afgaan nie, dit hou dat dit aanhou, en dan die Here dit ook so gebruik in hierdie verbonde wat hy sluit met die mense. En die heeltyd hierdie ding van die pa en die kinders, en ons sien dat hierdie dinge is nie in plek op hierdie stadium. Dit is duidelik dat die vaders en die kinders loop hand aan hand. Dit word oorgegee van generasie tot generasie. Ivana, ek wonder of jy dalk vir my daai prentjie kan regkry. Ek het so prentjie gekry ook in die week, wat ook net so hoe die Here partykeer goed onderstreep, wat hy die statistieke daarso wys. As jy nie kan kry nie, moenie te veel worry nie. Maar dit sê 75% van kinders tussen die ouderdom van 18 en 29 verlaat die kerk. 75%. As ons nou so vinnig kyk, het ons 'n klein bietjie hierso wat in daai ouderdomsgroep val, maar daar's baie meer van hulle wat hierso kan wees vanoggend, maar nie hier is nie.
Die 25% wat wel nog in die kerke is, in daai ouderdomsgroepe, is daar sekere dinge wat mens kan sien, wat hulle 'n studie gaan doen het oor dit, hoekom dit so is. Die wat 25% wat agterbly, is 'n klein bietjie klein, maar die eerste ding is, hulle eet 5 tot 7 kere aan saam as 'n familie. Hulle sit nie voor die TV's en elke ou gryp sy bordkos, gaan sit gaan by die TV eet en dan hardloop hy weer terug na sy kamer en gaan aan nie. Hulle sit om 'n tafel saam as 'n familie. Die tweede punt wat daar deurgekom het, is dat hulle en hulle families doen saam dinge in die gemeentes of in die ministry. Dit kan weier wees as net die gemeente, dit kan wees op uitreike, dit kan wees op Bybelskole of op enige plekke. So, maar daai kinders doen saam met hulle ouers. Hulle sien nie net godsdienst nie, hulle beleef 'n verhouding en om aktief deel te wees, om daai vrug te kan uitlewe. As ek nou so vinnig moet vat, jammer André, jy sit hier voor volgens, so dis piktyd. André se kinders, Jacques is 'n predikant, Pieter is nie 'n predikant nie, maar hy is so goed soos een. Michelle is met 'n predikant getrou, so jy sien dit. Jy sien van generasie tot generasie word die stokkie aangegee en dat dit voortvloei. So hierdie maak vir my sin. Mense sien dit, mense wat passievol is oor die Here en wat 'n naby verhouding met hom het. Jy sien hoe raak daai kinders is die volgende generasie wat deurkom. Die derde punt daarso, hulle het geestelike ervarings in hulle huis gehad. Miskien 'n aand wat 'n mense Bybelstudie saam doen en iewers te breek daar iets deur en dit is sulke wonderlike dinge wat gebeur as 'n mens hierdie goed toepas. Hulle is ook die wat vroeg al so optree dat 'n pa of 'n ma kan sê, my kind, ek vertrou jou met daai ding. Jy kry hierdie verantwoordelikheid wat jy kan sê, man, jy kan na daai partytjie toe gaan, ek vertrou jou. Ek weet as daar iets daar gaan gebeur, sal jy terugkom huis toe, sal jy wegbly. Of jy kan vir hulle sê, man, hoorie, so sal jy vir my daai taakie gaan doen. Ek kan nie daarby uitkom nie en hulle neem daai verantwoordelikheid en hulle voer dit met lof deur. En dan die 5de ene is dat hulle geestelike ouers en dalk 'n grootouer wat voorloop, hierdie patriarg wat voorloop en die pad wys. Dit is wat hulle almal in gemeen het. Ons het by die manne Bybelstudie ook hierdie afgelope week gepraat oor Timoteus wat deur Paulus geskool is om hierdie Paulus wat Timoteus se geestelike vader is. Dis nie sy bloedpa nie, maar hy het 'n geestelike pa, iemand wat sê, hoorie Timoteus, ek gaan toesien dat jy die regte pad staan. Ek gaan my oor ontferm, ek gaan van tyd tot tyd verneem, hoe gaan dit met jou, en hoe is dit in jou bediening. So, het ons nog daai vaders, sien ons nog hierdie dinge gebeur. Ons sien dat die kerke leegloop, en dan moet ons regtig bietjie gaan introspeksie doen. Jaag ons nie vandag met ons kinders van sportgeleentheid tot sportgeleentheid en dan Saterdag aande as ons laat daar kom of Sondag as ons ver weggespeel het, dan kom ons die kerk toe nie want ons is moeg of ons is nog op die pad. En ek weet 'n mens moet jou gawe en jou talent gebruik, maar vir my voel dit op hierdie stadium ten koste van wat? Is ons as ouers so besig, ek het laasweek daai video gewys van American Dream, is ons so besig in hierdie American Dream, dat ons so hierdie geld jaag, dat ons so bekommerd is oor wat se lewenspolis het ek vir my kinders, en ek moet hard werk, dat ek meer in daai lewenspolis kan gee, so die dag wanneer die Here my kom haal en huis toe neem, dan het ek vir my kinders geld gelos. Gaan geld my kind in die hemel bring, of gaan die geestelike waarde wat ek aan my kind ingeploeg het, gaan dit hom in die hemel bring? Hierso moet mens kyk na jouself, moenie dink die dominee raas volgend nie, jy moet baie keer hierso kyk ook. Dominee preek baie keer harder vir homself as vir die mense in die banke ook, so ons almal moet na hierdie goed gaan kyk. Jaag ons so na hierdie geld om ons kinders geld agter te laat, maar hulle het nie 'n geestelike pa nie. Hulle sien nie 'n verhouding met die Here nie. Dalk sien hulle godsdienst, dalk sien hulle net pappa en mamma gaan die kerk toe terug, maar wanneer pappa vanmiddag by die huis kom, dan vloek hy ma, hy skop die hond, hy kan nie wag om by die kerk uit te kom, om by die borrelstoer wat nou op Sondag oop is, uit te kom om net nog 'n drankie te gaan koop en die goed nie.
Mense, elkeen van ons moet kyk. Dis ernstig. Hierdie banke is leeg van jong mense. En waar is hulle? So lê jy dieselfde energie en krag aan die dag om iets geestelik by jou kinders te los as wat jy doen om iets geldeliks vir hulle agter te laat. Die sogenaamde kerke waarna hierdie jong mense toe gaan, waar jy hulle vanoggend gaan kry of oor die wêreld vandag. Dis die kerke waar die rookmasjiene groot is en die liggies flikker en die atmosfeer en die goede is net so, want dit is 'n ervaring. Ons het in hierdie tydperk waar ons lewe het, ons begin verval en what's in it for me? As ek nie daarin gaan en iets gekry het vir myself nie, dan is dit 'n dooie kerk. So die liggies moet groter word, die rook moet meer waai, die snaakse goede moet al hoe meer en meer gebeur, sodat die kinders hierso wil wees. Dis waar dit oorloop. Hierdie week hoor ek van, ek wil nie name noem nie, maar ek hoor daar kom 'n boodskap na my toe deur. Frits, daar was 'n hemelvaartdiens en hulle het hierdie lied gesing daarso by daai plek. En die persoon was baie ontsteld oor wat hulle gesing het. En dis in die naam, dis 'n geestelike for king and country of what. Dis nou 'n sogenaamde geestelike band. Ek gaan kyk toe en sê die dromme en die goed is verskriklik lekker, maar ek gaan kyk toe na die woorde. Die eerste goed wat hulle daar sing is I sing to the sky. Daar's nie een plek Jesus Christus genoem nie. Daar's nie een plek iets van ons goddelike drie-eenheid nie, maar dis 'n Christelike band. Maar daar word nie een plek genoem van Jesus Christus of van die hemelvaart nie. I sing to the sky. Dit klink vir my baie new age as 'n mens dit so moet sê. So mense, die duiwel kom as 'n engel van die lig. Hy doen homself voor so vroom en geestelik en nee, jy kan maar na hierdie is 'n geestelike band. Gaan toets dit. Gaan lees die woorde. Is dit wat ek praat in die woord vanoggend, ken jy dit? Is wat ek sê in lyn met dit? Of vat ons net alles wat 'n dominee op u van vooraf doen, net as van selfspreking? En ons kan, dan stuur hulle vir my hierdie YouTube videoetjies en dan kyk ek en dan ek is nou jammer, maar ek ben nou maar ongelukkig met jou verskil, en dan sê jy nou voel jy nou half sleg om nou vir die persoon, want jy kan sien dit het hulle geraak, maar dit is nie in lyn met die Here se woord nie. So ons moet dit gaan toets, julle. Ons kan nie alles wat in 'n kerk gebeur eers vandag aanvaar as die waarheid nie. Ons moet op ons tone wees. Die goede lyk soos sout en dit lyk soos lig, maar dit is 'n strobe light. Dit is nie 'n mooi lig wat ons na die waarheid toe lei nie. So die tweede deel of wat ek wil eintlik net sê, sout. Ons almal ken die eienskappe van sout. Sout moet mense dors maak. Wanneer iemand met jou praat by die werk, as iemand met jou praat by die skool, of waar jy ook al is by die woonstelblok, en hulle ken nie die Here nie, is dit wat hulle mee te doen kry, as hulle jou sout proe, maak dit hulle dors, dat hulle ook hierso wil wees. Lewe ons dit so dat hulle, wanneer ons hierdie hoop het, wanneer daar nie eintlik hoop moet wees nie, dan wil mense weet, hoe kry jy dit reg? Hoe kan jy hoop hê? Hoe kan jy wil deurdruk in hierdie moeilike tyd? Wanneer ons die nuus aanskakel, ek kan dit amper nie meer doen nie, want dit is net hierdie politieke ding, en dis daai politieke ding, en dis hierdie oorlog, en dis daai een wat doodgemaak is, en dit is net swart. En dis nou die tyd wat ons die tweede beeld van Jesus moet wees, die lig wat skyn in 'n donker wêreld. En weer eens, julle is die lig vir die wêreld. Ons moet dit wees vir die wêreld. Ons staan buite, die wêreld is daar buite, en ons moet op hierdie berg wees, hoog op, dat dit uitstraal oor die hele mensdom daar buite, dat hulle nie kan die pad byster raak. Die Psalm 119 vers 105 sê, baie bekende gedeelte, u woord is die lamp vir my voete. U woord wys vir ons die pad wat ons moet loop in hierdie tyd. Die pad vorentoe as 'n gemeente, die pad vorentoe as 'n kerk. En julle weet ek is daar so in Jeremia 29:11.
Julle weet wat my planne is vir julle, voorspoed en nie teëspoed nie, maar ons ken daai versie en ons stop daar. Maar die versies daarna is, maar as jy met jou hele hart daarna kom soek, sal jy dit kry. Maar ons stop by 11, want dit is lekker. My planne, die Here se planne vir my is voorspoed en nie teëspoed nie, dankie tog. Nou gaan ek sit en die TV aansit en die bier uithaal daar die yskas en die vrou rondjaag, laat sy dit sommer vir my doen en vir my pantoffels aantrek, want God het gesê, en ek ken die Bybel, ek ken daai versie. Maar ons ken nie die konteks nie. Ons ken nie dat die Here is kwaad vir hierdie mense uit hulle in ballingskap laat wegvoer om gestraf te word om hulle aandag net weer te kry. Julle het weggedwaal in hierdie wêreld. Julle het die wêreld so lief gekry, julle het julle rug op my gedraai. Maar God is nog steeds 'n God ten spyte van ons wat ook afdwaal. Ten spyte van die mense wat ook op hierdie stadium die wêreld so lekker plek vind om te wees. God het nog nie met hulle opgegee nie. Ons moet net daai sout wees, wat in die lig wees, wat hulle die pad terugwys na die koninkryk toe. Ons is in Pinkstertyd nou, en ons dink ook nou aan die uitstorting van die Heilige Gees. Die Heilige Gees wat ook in ons is, wat ons wil lei om hierdie dinge te kan wees. Ons is nie die lig eintlik soos Christus die lig is. Ons is eintlik meer soos 'n spieël. Christus skyn op ons en ons moet dit net reflekteer, waartoe die ware bron van lig is. Hy is ook die lewende water. Ons moet so sout wees dat die mense by die lewende water wil uitkom. Die Heilige Gees sal doen wat sy werk is om te doen, is om te klop. Maar ons weet ook dat Romeine sê vir ons, wie sal tot bekering kom as hy nie die woord van God gehoor het nie. So ons het daai verantwoordelikheid om die woord te gaan uitleef en te gaan verkondig, sodat die mense die klop kan hoor van die Heilige Gees en tot by daai besef kan kom, ek moet my hart oopmaak vir die Here, voordat dit te laat is. Wanneer ons dink aan ons gemeente se beeld, julle het hom al baie voorgesien hang en op die ligtoring wat daar so is. Daai ligtoring is gewoonlik daar naby die rotse ook. Ons moet skyn sodat die mense nie op die rotse loop nie. Ons moet vir hulle die alternatief wys. En jong mense, ek wil julle uitnooi, ons moet weer sterk word. Ons moet saam kuier, saam koffies drink, in plaas daarvan om by die plekkie hier so om die draai uit te kom en nie die vriende daar te gaan ontmoet. Saam kuier, ons hoef nie die hele tyd die Bybel te bestudeer nie, maar op 'n geestelike manier saam te kom. Op 'n geestelike manier net 'n kerntjie te begin, om saam met Eugene hulle te kom op 'n Vrydag aand wanneer hulle by mekaar kom en gee 'n halfuur of 'n uur van jou tyd. En kom beleef net wat dit is om omgegee, dat daar 'n boetie of 'n sussie is wat vir jou kan bid. Die ouer generasie, julle het vir ons 'n goeie voorbeeld gestel. My gebed is, mag ons nie die pap op die grond laat val as 'n nuwe generasie wat moet deurkom nie. Ons het 'n groot verantwoordelikheid. Ek kyk vir julle jong mense. Julle, ons moet nie sê, ag, dis 'n verlore taak, want God is saam met ons in hierdie ding. Hy het met Israel ook altyd 'n kerntjie laat agterbly, maar as daai kerntjie opstaan, sal hy terugsoek. Ons moet nie opgee nie. Byt vas. Ek weet is moeilik as daar 2 of partykeer is dit net Eugene daar. Maar hy's daar. En ons moet gaan sy hande en voete sterker maak. Dit was vir my wonderlik gister om daarin te sien hoe daai stalletjie vol was van jong mense wat kom support het en wat kom deel word het. Ek weet, mense kan nie altyd daar wees nie, hulle bly dalk ver, ek dink aan Steven en hulle, maar 'n boodskap, jy is op daai groep en jy neem deel. En jy voel jy het 'n plek. Want die wêreld wil jou intrek, die wêreld wil vir jou die alternatief gee. Is kom, hierdie deel is so lekker en ons wegtrek van die Skepper af. Ons braai lig wees wat seker maak, daai mense eindig nie op die rotse nie. Ons moet hulle inbring om heel gemaak te word. Dit is ons droom, ook om in hierdie gemeente al hoe meer en meer te beginne om geleenthede te skep waar ons daar kan wegbreek met vrouens net met vrouens, waar hulle kan hulle stories gaan deel, waar hulle kan sê, hoor jy, ek is stikkend. Ek wil by hierdie hawe kom heel gemaak word. En ons moet dieselfde doen met die manne. En al het jy nie 'n seun soos wat ek 'n seun het nie, dan kry jy vir jou 'n seun. Ek moet vir Ben vra en sê, Ben, hoe gaan dit met jou? Is alles reg?
verneem van iemand, vat hom in as jou geestelike seun, maak hom groot. In hierdie tyd het ek baie gebid ook oor wat is die pad vorentoe met my, en die realiteit is, ek gaan ook nou in my 50's in, en as jy hierso lyk my na 30, dan is dit 'n oopwing, dan is jy hierso met 80. Dit gaan net asof die tyd hardloop so vinnig, so iemand moet nou begin studeer om die volgende Frits te wees wat hier voor moet staan, en ons moet bid vir daai persoon, en ons moet daai mense groot maak, ons moet daai seuns reg kry om hierso te kan kom staan, om voor te gaan. Ek vat 'n stokkie oor by Dominee Andre, ek het 'n groot verantwoordelikheid om nie nou weg te dwaal van die waarheid af nie, om hierdie gemeente verder vorentoe te gaan. En ek dank die Here vir mentors en geestelike leiers wat toesien dat 'n mens getrou bly aan die woord eerstens, getrou aan wat God ons voorgeroep het, en om dit te gaan uitleef. En elkeen van ons wat hier sit, elke ouer wat hier sit, jy het 'n verantwoordelikheid om daai lig te wees ook vir jou kinders. Ons sien dit hierso keer en keer en keer deur die woord. God is 'n verbondsgod. Ek bewys my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Maar ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe tot in die 3de en 4de geslag. Ek weet dis Ou Testament. Maar daar is iets tog wat waar is in hierdie stuk nog steeds. As ons as ouers die ons kinders kerk toe bring nie, hoe kan ons verwag, kind, jy moet gaan, as ons nie die voorbeeld stel nie? So kom, ek daag julle uit vanoggend, vat hierdie stokkie. Jy die gees, moenie worry. Ek ken nie die woord nie, hoe gaan ek met my kinders daaroor praat, want wat ons doen by die huis is, jy vat 'n stukkie uit die Bybel uit en ons almal deel. Elkeen van ons kry 'n ander stukkie wat vir hom of haar uitstaan. Begin net praat daaroor. Hoe meer jy praat, hoe meer begin jy gemaklik raak. En hoe meer kan die kinders dit sien en net beleef. Dis lekker om in die woord te wees. Dis lekker om oor hierdie goed te praat, die skatte wat daarin vir ons opgeteken is te ontdek. Maar ons moet dit doen. En dit moet by ons begin. En dan voel jy so halfskaam, ek weet is nou daai lekker program en almal het nou gewag vir 'n hele week dan aan wat gaan nou vanaand gebeur. En is dit nie dalk vir ons 'n toets om te sê, ek gaan nou vanaand daai knoppie druk, ek kan nie replay kyk of die wat ook al. Dis dankbaar ek het nie meer hierdie catch-up of wat ook al ons gehad het met die DStv goed nie. Dat dit my nie so mee pla nie, man. Ons sal eerder daai program kyk en sorg dat ons weet wie daai denkbeeldige moord of wat, wie was die skuldige een gewees. Dit is nie eens realiteit nie. Die realiteit is ons is op pad in 'n wêreld op pad na ewigheid toe. Dit is realiteit. En is ons harte reg? Is ons reg om vandag te sê, ek weet my kind, as ek vandag my kop moet neerlê, het ek so genoeg van 'n inspraak in my kind se lewe gelê dat ek weet hulle sal ook daar uitkom. Kan ons dit sê? Is elkeen van ons wat vanoggend hier sit, kan ons dit sê? En dit het die Here mense my eie lewe omgedraai, sodat ek tot daai besef gekom het, as ek daai tyd moes gaan, waar sou my kinders vandag gewees het? Maar ek prys die Here dat hy my nie daai tyd gevat het nie. Daar was genoeg kere wat hy my lewe kon ophys het. Maar hy het gemaak dat 'n mens kon pad weer terugvind na die Vaderhuis, sodat jy dit vir jou kinders kan gee, en ek glo my kleinkinders sal ook die Here ken. Want God is 'n God van sy woord, en ek bewys my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Mag ons daai sout wees, mag ons daai lig wees vir jou. Begin by jou huis, begin by jou Jerusalem, en dan brei jy uit na jou Samarias en tot aan die uithoeke van die aarde. Jy sal sien, as jy getrou is by jou huis, sal God vir jou groter deure oopmaak na ander plekke toe wat jy nie eens van gedroom het nie. So julle, ons het 'n taak op hande. Ons gaan nie hierdie geveg opgee nie. Ons gaan nie sê, ag, dis nou maar wat dit is nie. Nee. Ons gaan Eugene hulle se hande vat, en ons gaan vir hulle sterk maak, en ons gaan saam by hulle kom kuier, en op hierdie stadium het ons gesê, is open for all, as jy net wil op 'n Vrydag aankom, saam met die jongens 'n koppie tee hierso buite drink, julle gaan sien die buite is ons besig om vir julle lekker plaveisel op te organise. So, een van die dae gaan julle nie in die modder eers hoef te loop daar nie. So, kom, ek wil vir al die jong mense uitdaag, kom ons wees die alternatief vir die wêreld.
die partytjies wat al elke Vrydag aand gebeur. Kom eers en ons kry ons geestelike huis in orde, voordat ons die wêreld gaan geniet. Ons kan die wêreld, Here het gesê, ek het gekom dat julle die lewe kan hê en dit in oorvloed, maar kry net jou fondasies reg. Ons het laasweek daaroor gepraat en waarop bou jy, of 2 weke terug of so. So kom ons kry net ons prioriteite en ons dinge in plek. Die res sal die God voorsien. En ons sien uit om die res van hierdie week saam met julle deur hierdie boublokke te gaan dit is hoe ons moet bou. Dit is hoe ons gaan regkom in ons verhouding met God. Is streekie vir treekie. Nie alles op een slag nie, bietjie vir bietjie. Ons begin net eers om die sout en die lig te wees weer vir die wêreld. Amen. Ek sluit vir ons af. Here, baie dankie. Dankie dat U ons geroep het om nie van die wêreld te wees nie, maar vir die wêreld te wees. Here, waar ons nog val en tekort skiet, waar ons dalk ons verantwoordelikheid as ouers nie nagekom het om hulle geestelik in U woord groot te maak nie, Here, is dit nooit te laat nie. Ons kan altyd vir hulle bid, ons kan altyd met hulle praat en verneem hoe gaan dit met hulle geestelike welstand. Here, help ons om 'n verskil te maak. Help ons om sterk te staan, help ons om nie ons smaak te verloor te midde van 'n wêreld wat almal wil intrek en dit so lekker plek wil maak, Here, dat ons vergeet dat ons gaan eendag voor die regterstoel moet verskyn. Here, ons wil nie daar staan soos 'n stuk brandhout wat uit die vuur uitgeruk is nie, maar iemand wat U wil omhels en sê, welkom, my goeie en getroue kind, wat getrou was aan die opdrag wat U vir ons gelos het. Want ons sal uitgaan en mense die disippels sal maak. En Here, U het gesê vir Petrus, ek sal jou 'n visser van mense maak. Dis nie iets wat ons moet doen nie, dis iets wat U deur ons wil doen. U vra net, kom na my toe. Laat ek jou die sout maak en die lig maak wat skyn. Laat ons dit reflekteer, U lig, Here. U is die ware sout en die ware lig. U is die lewende water ook. Here, vergewe ons skuldes en ons bid dat ons nooit sal neerkyk op ander mense nie, maar laat ons sal uitreik na hulle. Laat ons nooit sal dink ons is so perfek en sonder probleme, laat ons neerkyk op ander nie, maar laat ons net sal sê, ek is 'n arm bedelaar wat net 'n ander bedelaar wil help om by die waarheid uit te kom. Ons dankie, Here, dankie dat U ons God is op wie ons kan vertrou, wat ons sal vashou en ons sal help om nooit ons smaak te verloor nie. Ons loof en prys U in Jesus naam. Amen. Baie dankie. Kom ons staan en sing ons loflied. Elders skyn ons lig vir die nasie se vrede glans om die mense te verlig door die hele wêreld kan sien wie is die lig, mag die lig hier deur ons skyn. Vrolik klink ons in vir die wolke pryslied, al die nasies om ons aan, door die hele wêreld kan jubel oor die naam, mag hier op weer deur ons klink. Als 'n bring herstel vir die wonde, sande sal vir die mense enkel seer, door die hele wêreld kan sien dat die genees, mag die troos hier deur ons heen. Hierdie woorde vir die nasies, 'n aanhoor om die volke te verlei, door die hele wêreld kan glo dat die bevry, mag U op hier deur ons heen.
keer in ons kom. Laat die rykie deur ons kom. Laat die rykie rondom kom. Askies, dis Ivana se eerste dag op die job. Was groot seën wees wat ter so jammer dat julle nou nie die woordjies kon kry nie, maar ons het in ons harte saam gesing. Ek herinner julle net elkeen, daar's lekker puddings om te kry voordat julle huis toe gaan. Maar ontvang dan uit die Here se seën en gaan weer die sout en die lig vir die wêreld. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van sy Heilige Gees sal met julle elkeen wees. Amen. Ai, kan nie kans. Oh, goed dan. Ja, dit is so wil ek hier